So, as ons nou kyk na hoofstuk 12, ek gaan min of meer, ek gaan probeer, ek sê ons so uur en 'n kwart, so ek gaan probeer met julle stukkie vir stukkie daar deur te gaan, sonder om te probeer jaag, ek dink nie, dit sal seker nie nodig wees nie, maar kom ons maak allemaal ons Bybels oop, en dan kyk ons na Openbaring hoofstuk 12. So toe daar 'n groot teken in die hemel verskyn, daar was 'n vrou met die son as 'n kleed om haar, die maan onder haar voete en op haar kop, 'n kroon van 12 sterre. O ja, so wat ek wil sê is, Openbaring 12 gee eintlik vir ons hierdie stuk geskiedenis, dit vertel eintlik vir ons die geskiedenis van die kerk, letterlik in een hoofstuk, op 'n nuwe manier. Die sewende trompet is nou verby, of liever ek kan eintlik sê, hierdie is half nog deel van dit, maar die siklus is soort van verby, binnenkort begin ons om die sewe wraakbakke. Maar in hierdie 12de hoofstuk is daar hierdie onderbreking, waar Johannes net stilstaan en vir ons hele geskiedenis van die kerk vertel, of die verhaal van die kerk vertel, dit sluit ook die toekoms in, tot met die tweede komst van Jesus, in 'n kort stukkie. So daar het 'n groot teken in die hemel verskyn, daar was 'n vrou in apokaliptiese literatuur, en baie keer natuurlijk ook in die ou Nuwe Testament, is 'n vrou is in spreke, is vrou is 'n symbool van wysheid, maar in hierdie geval is die vrou die symbool van die kerk in die algemeen. Israel, wat van die Ou Testamentse kant af gekom het eintlik al, en die kerk van die Nuwe Testament, en die kerk is met heerlikheid gekroon, dis baie duidelik, die son is, het haar kleed, so wees nog, hierdie groep mense, hierdie vrou, die skynsel eintlik, die skynsel van Jesus, wie skyn nog soos die son, wat by helderste skyn, wie kan onthou? Jesus, daarin hoef ek een, ne? Jy het al Openbaring gelees tot nou hier toe, ne? Ek nee man, just checking. So die heel eerste hoofstuk, daar is Jesus verskyn met die oë wat soos kool vuur brand, sy haar is so wit soos sneeu en soan, dan staan daar hy op die son, hy soos die son het op die helderste skyn. So hierdie vrou het die skyn van God, het die heerlikheid van God weerspieel dit, ne? So die maan is onder haar voete, met ander woorde, dit wys op regering en standvastigheid, op haar kop is haar kroon van 12 sterre, 12 soos julle al seker weet in Openbaring, jy weet, is 'n kombinasie, dalk heel moontlik van 3 maal 4, 3 is gewoonlik die getal van God, God die enig is gewoonlik met die getal 3 geassocieer, 4 is gewoonlik die symbool van wat, wie kan onthou? Het Stefan dit nie gesê nie? Ja, die skepping, nee, 4 is die skepping, dit gaan vir die 4 windrigtings, as Stefan dit nie gesê het nie, moet jy hulle geld terugvra. So, die maan is onder haar voete, op haar kop, 'n kroon van 12 sterre, so met ander woorde, hierdie is die Here, dit is iets van die Here self. Die Godse getal, 3, maal 4, met die skepping, dis Godse werking in die skepping, Godse plan, Godse journey met die skepping, word hier weer spieel. Dis die kroon wat sy op het, sy verteenwoordig iets van die geskiedenis, sy speel 'n sleutelrol in die geskiedenis. Vers 2, sy was swanger en het geskreef van die pyn, want die geboortepyne was daar gewees. So sy is op die punt om geboorte te gee, en dan staan daar vers 3, daar het ook 'n ander teken in die hemel verskyn. Daar was 'n groot vier rooi draak met 7 koppe en 10 horings, en op sy koppe was daar 7 heerserskrone. So hierso sien jy amper 'n opponerende story. Die vrou is gereed om geboorte te gee, maar half, jy kry nie idee die Grieks uit, half teenoor die vrou, staan daar, is daar 'n draak. Nou, draak in seemonsters, in sulke goeders, in die tyd van die Bybel, is in die algemeen, een teken van chaosmagte, dinge wat ons glad nie verstaan nie. Die draak, baie duidelik, is een symbool van die duivel, van Satan, eintlik. Jy kan hom eintlik by sy naam noem, Satan. Hy is vier rooi, die kleur rooi, waarvoor staan dit nou weer? Skree het soms so uit. Wreedheid, en oorlog, bloedvergieting, moet antwoord, hierdie draak is satanies van aard, hy is daarop uit om bloed te vergiet, wreed, 7 koppe, dit is interessant, want 7 is die heilige getal, so met antwoord, hierdie draak het 'n skyn van goddelikheid, lyk vir ons soos God, maar jy weet, daar is groot dinge fout hier so, dis nie werkelijk God nie, dis die duivel, maar die duivel doen homself altyd voor as God, hy wil aanbid word, as jy onthou het Matteus 4, toe hy Jesus versoek het, die derde versoeking was, jy weet, ek gee jou al die koninkryke, as jy nie net buig in my aanbid, met ander woorde, die Satan soek aanbidding, en daarom het hy 7 koppe, hy het een goddelike skynsel,
wat natuurlijk vals is, en dan 10 horings. 10 is die voltooide getal altijd in Openbaring. Horings is baie keer die symbool van heerskappij. Met andere woorde, hy het baie mag. Hy het baie mag. Nou, hoekom is dit belangrijk voor Johannes om die Satan so te skets aan hierdie ouwens wat so geweldig zwaar kry onder die bewind van Domitianus? Want jy moet onthou dat die apokalyptische taal waarin Openbaring geskryf is, is amper soos die special effects wat ons in flieks kry. Dit was hulle special effects movies geweest, as jy wil. En die idee is, met die geweldige beelden wil Johannes hulle nummer 1 laat identificeer met die pijn waar hulle is. Hy sê, ouwens, ek weet, Henk, die pijn wat jullie beleef, ek weet jullie beleef die leiding soos het draak wat voor jullie staan, die duivel is vividly in jullie midden bezig om jullie te vervolg. En ek weet, vir jullie voel het alsof hij al die mag het. So jullie beleef om so. As jy die geweldige draak, dit lyk of hij regeer. Dit voel vir jullie of hij regeer. Dit voel vir jullie alsof hij die sleutels van die hemel, of van die doodryk in lewe in sy hand het. Nee, dis waarom Johannes in hoofdstuk 1 weer eens sê Jesus, hy sê vir Johannes, ek het die sleutels van die lewe en ook van die doderijk in my eie hand. Maar as jy ly as 'n gelowige, jy kry swaar, en dis mense wat jy onderdruk, en jy kan God nie altyd tasbaar sien nie, dan is dit vir baie makkelijk om te begin voel asof hierdie mense wat jy onderdruk eintlik die regerders is, asof hulle die mag in die hand het. So Johannes laat hulle toe om hierdie identifisering te beleef, dit voel vir hulle asof die Satan regtig in beheer is, en trouwens, dit is die hoofboodskap van Openbaring. So, ek weet nie of Stefan dit al vir julle gesê het, daar kan net in ander woorde, maar die hoofboodskap van Openbaring is dit, dit lyk asof die Satan nou regeer. Maar achter die skerms, is het God wat op die troon sit. Dit is die boodskap van Openbaring, en as jy hom lees deur hierdie lens, dan gaan het vir jou baie eenvoudiger en baie makkeliker wees. Goed, so, dat is die vrou wat wil geboorte gee, die draak staan 10 oor haar, hy het 7 heersers krone, ek gesê 10, 7 heersers krone, jammer, hy het 10 horings gehad, 10 die voltooide getal, en dan het hy die heersers krone wat lyk asof hy soos God regeer, hy naaap God altyd met sy mag. Sy stert het 1/3 van die sterre van die hemel saamgesleep en op die aarde gegooi. Hierdie tekst is baie sterk die kerkgeskiedenis geïnterpreteer as dat dit vir ons sê wat eintlik in die hemel plaasgevind het. Met ander woorde, toe die duivel uit die hemel uitgegooi is, het hy 1/3 van die, ons weet nie of het regtig precies 1/3 was, dit weet julle nou is nie eintlik 'n ding nie, dit hoef nie noodwendig letterlik te wees nie, dis altyd Johannes' manier om te sê, 'n bepaalde gedeelte van die engele het hy saam met hom gevat. So die kerkgeskiedenis het hierdie tekst daarvoor gebruik, hulle het ook natuurlijk ander tekste gebruik, soos Jesaja 28 en Jesaja 14, want ek nie dink jy kan dit heeltemal so toepas nie, ek dink daai goed praat van aardse konings, maar die kerktradisie het baie sterk gesê dat die duivel was in rebellie gewees in die hemel, hy was een van die geskape engele, en hy is daar uitgegooi, en hy het gerebelleer, en hy het een gedeelte van die engele saam met hom gevat. So, sy stert het 1/3 van die sterre saamgesleep en hulle op die aarde gegooi, met ander woorde, hierdie ding speel nou verder op die aarde af. Die Satan is nou op die aarde en hierdie goed is wat gebeur het. Die draak het voor die vrou gestaan wat op die punt was om 'n kind te kry. Hy wou haar kind verslind sodra sy hom in die wêreld bring. So hierdie kind, kom ons sê dit nou sommer reguit, of sommer so van die begin af, die kind wat in die wêreld kom is Jesus. Met ander woorde, uit die kerk uit die bloedlyn van Dawid, is Christus gebore. En ons is nie heeltemal seker nie, maar ons is redelik oortuig dat Johannes sinspeel waarskynlik hierso, dit kan natuurlik wees daarop, duide op dat die duivel nog reg deur die geskiedenis probeer om Jesus te kortwiek en om sy kerk te kelder, maar dat het heel waarskynlik hier wys na Herodes wat probeer het om Jesus te vernietig met die al die babetjies wat hy laat doodmaak daar so in die Bethlehem omgewing. So die duivel het van die begin af geweet wat aan die kom is en wat hierdie kind gaan doen, want hy ken die skrif beter as enig iemand anders. Dit is baie opmerkelike ding, ne? In Matteus, Markus en Lukas evangelie het hy altyd 'n klomp rolspelers. Jy het die fariseërs en die skrifgeleerders, en Johannes noem hulle die jode, dis Jesus se teenstanders. Dan het jy natuurlijk Jesus self, jy het die duivels,
dat hier die disciples, hulle is altijd clueless, hulle weet nooit raarig wat gebeur nie, what's going on, maar die duivels, wat is kenmerkend van hulle in die evangelies? Hulle weet altijd wie Jezus is, ne? Hulle herken hom, hulle weet precies wie hij is. So, Jesus weet die draak, hij weet wat aan die kom is, hy herken Jesus iets aan die gebeur, en hij beoog om Christus te vernietig, terwijl die vrouw aan hom geboorte gee. So, vers 5, sy het een kind in die wereld gebring, een seun, bestem om al die nasies met een eisterscepter te regeer, waar kry jy daai beeldspraak? Jy kry dit in Daniel 7, gaan kyk een bykie in Daniel hoofdstuk 7, daar is een groot visioen wat Daniel sien met die vier dierlijke rijke, wat Israel altijd so onderdruk het, en heel waarschijnlijk praat ons daar van die Babyloniërs, die Mede en die Perse en dan die Grieke. En so, en dan net na die vier dierlijke rijke wat in Daniel 7 bespreek word, dan sê Daniel, het hy in die hemel, het hy iemand gekom, wat uit die wolke uitkom, iemand soos een menselijke wese, sê ons vertaling, daar staan letterlijk iemand soos die seun van die mens, en hy sal kom en hy sal die nasies regeer met een eisterscepter. So as die lesers van Openbaring hierdie gedeelte lees, wat dink hulle dadelijk? Hulle dink, aha, oké, okay, Daniel 7. So hierdie is die kind wat die wereld binnenkom, die kerk gee vanuit die menselijke hoek natuurlijk, gee die kerk geboorte aan Christus, en die draak wil die seun vernietig. Maar hy is bestem om die nasies met die eisterscepter te regeer. Haar kind is echter weggeruk na God en na sy troon toe. En die vrou het na die woestijn toe gevlug. Weggeruk, heel waarschijnlijk te maken, hier met Jesus' hemelvaart. Hy is terug na God toe en die duivel kon hom nie doodmaak. Nee, hy het hom in die kruis, hy was instrumenteel na toe, dat Judas hom verraai het. Hoe weet ons dit? Ons sien in Johannes, is het, ja, hier by Johannes 13, 14. Ek dink is 14. Waar Judas uitgaan om Jesus te verraai, en staan daar net voor die tijd, en die Satan het in hom ingevaar, ne? En hy is uit om Jesus te gaan verraai, en het was nacht, eindig na die stukkie, en Johannes gebeur al die slechte goed in die aand, in die nacht, die goeie goed gebeur in die dag. So, sy is weggeruk, nou wat interessant is hierso, toe die seun weer weggeruk is, wat hy het opgestaan in die dood, en uiteindelijk het hy opgevaar naar die hemel toe, draai die draak sy aandag naar die vrou toe. Die vrou het naar die woestijn toe gevlug, waar God vir haar een plek gereed gemaakt het. Nou, waarom is dit belangrijk? Dit is, in hierdie geval is woestijn eigenlijk een symbool van verzorging. Wie in die oude en nieuwe testament is altijd in die woestijn te vind? Ja, die Israelite en wie nog? Hield hem maar recht, Israel, absoluut waar, daar in die woestijn het God hulle verzorg, en natuurlijk die profete ook, ne? Die profete, soos Elia, weet, het een baie sterk rol gespeel in die woestijn, het ook op een salie ingevlug, en die Heer het om verzorg, hy was maar moedeloos en een beetje depressed, een beetje Prozac gedrink en so aan, en daar, dis in die woestijn waar God sy mense verzorg, en dis in die woestijn waar God sy profete verzorg. En so, hierdie vrou is naar die woestijn toe, daar waar God hulle kan verzorg, en dan staan daar so die mense haar daar 1260 dae lang kon verzorg. 1260 weer eens, dit is eigenlijk maar net Godse tijdperk, een bepaalde tijd. Baie van die getalle wat jy in Openbaring kry, dui eenvoudig maar net op Godse tijd, dit is een bepaalde tijd, dit is een manier om te sê, van die troon af is die geschiedenis opgedeeld in chunks. Nie soseer chunks wat ons moet probeer uitfigur wat daar aangaan nie, maar die Heere het nie sy heerskap verloor nie. Hy is steeds met die geschiedenis bezig. En Stefan, julle vertel van die beeld van Domitianus, wat op die Domitianse tempel gestaan het, en in die beeld het Domitianus die boekrol in sy rechterhand gehad. Het julle vertel daarvan? Nie, oh, en geld terug hoor, geld terug. Ek sal vir hom sê, een persoon wat of regeerder wat die boekrol in sy hand gehad het, en die boekrol was op albei kante geskryf, en het 7 seels gehad gewoonlik. Ons is nie heeltemal seker hoe die 7 seels gewerk het nie. Is dit die seels wat jy al 7 gelijk breek, en dan rol jy die hele boek op, en dat is ook spekulasie dat ons met boekrolle te maak het, wat die eerste seel breek, rol jy hom so'n stukkie op, en dan breek jy die tweede seel binnenkant, en dan rol jy hom verder op, tot die hele ene opgerol is. Maar iemand wat boekrol in sy hand het, regeerder wat die boekrol in sy hand het, het beheer oor die geschiedenis. En dit is waarom in Openbaring 5,
wanneer Johannes die troon sien en hy sien die lam, dan sien ons dat die lam het in sy regterhand die boekrol. Hy is die een wat die geskiedenis in sy hand het, nie Domitianus nie. So die stikke tyd waarvan ons die hele tyd praat, is net om eintlik die boekrol ding uit te speel, in bykie meer detail om te sê, dis een bepaalde tyd, dis een gegewe tyd, God het die geskiedenis in sy hand, en hierdie is alles, met andere woorde, niks wat hier gebeur is toevallig nie, niks wat hier gebeur is nie beplan nie, niks wat hier gebeur val buiten Godse wil of buiten sy era, sfeer van invloed nie. Alles gebeur binnen Godse sfeer van invloed, en daarom die getalle, die chunks waarin die geskiedenis opgedeel is, wie deel het op? Die Here deel het op. En hy alleen verstaan hoe dit werk. Vers 7, daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie. Want die draak, die slang van ouds, hier is die eerste gedeelte wat vir ons direct sê, dat die slang in Genesis 3 was demonies geïnspireerd gewees. Nou, as jy Genesis net so lees, dan is het eigenlijk maar net deel van die dierenryk, en ek dink mense moet het so interpreteer ook, maar Johannes kyk terug en hy sê, eksels, daai slang, dit is hier eigenlijk die duivel, die Satan het achter hom gesit, dit is wat daar gebeur het. So, daar is geen spoor meer van hierdie ouens te vind nie, net weer om te sê, die draak is uit die hemel uitgegooi. As jy ook dink aan Lukas 10, ek weet nie veel onthou nie, dan sê Jesus op 'n stadium van sy disciples, die Satan het soos 'n weerligstraal in die hemel uitgeval, want hulle daai gedeelte. En dis 'n manier waarop hy vir sy disciples gesê, die duivel het sy mag verloor, hy het nie meer plek in die hemel nie. As jy Job lees, waar is die Satan? Hy is in die hemel, hy kla vir Job aan. Ne? Met andere woorde, wat sê Jesus, wat sê Johannes, as ons leer die duivel uit die hemel uitgegooi is, hy is nie meer daar om ons aan te kla nie. Sy aanklag help niks meer nie. Dit val op dowe ore. Jesus het vir ons gesterf. So hy kan maak wat hy wil. Ek bedoel, die draak kan probeer maak wat hy wil, maar sonder enige effek, hy het geen mag meer nie. Dis die groot draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Nie net verlei die Satan, of probeer die kerk verlei, nie, hy verlei die hele wêreld. Ons sien in 2 Korintiërs 4:4, dan sê Paulus, hierdie is die God, die duivel is die God van hierdie wêreld, wat die oë van die wêreld verblind. Ne, so hy verlei nie net, hy probeer nie net die gelowiges mislei nie, hy mislei die hele wêreld, deur middel van al die dinge waarmee hy besig is, ateïsme en agnostisisme en ander godsdienste en alles wat daarmee saamgaan. So hy is die Satan genoem, hy is uit die hemel uitgegooi, hy is op die aarde gegooi en die engele saam met hom. So die oorlog is nou verplaas van die hemel af na hierna toe. Die duivel het die oorlog verloor in die hemel, so wie voer hy nou oorlog? Teen ons. Natuurlijk is dit nog teen God, want ek bedoel, die Here leef in ons, en hy is in sy kerk, en hy is teenwoordig in sy kerk, weer eens, Openbaring 1, hy loop tussen die staanlampe rond, ne? En hy is by ons en met ons. Vers 10, toe het ek 'n stem in die hemel gehoor, wat hard uitgeroep het, nou het ons God die redding gebring, nou is hy mag en koningskap hier. So hulle besing hier so die redding, die redding deur middel van ongelooflike poesie, en die gesag van sy gesalfde, en die woord gesalfde, weet julle mos maar, dit is die woord Christus, ne? Dit is die woord Christus beteken gesalfde, die aanklaar van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi, hy wat hulle dag en nacht voor ons God aangeklaat, hulle het self die oorwinning oor hom behaal, dankzij die bloed van die lam. Met andere woorde, selfs hulle teen wie die draak nou oorlog voer, het alreeds die oorlog oorwin. En wat 'n opsig, hoekom? Want ons glo in Christus, wat in ons plek vir ons gesterf het. So ons het die bloed van die lam, het ons oorwinning behaal, en by oorwinning beteken, bedoel Johannes nie, ons wen die duivel, hy kan niks aan ons doen nie. Dis glad nie hoe Johannes dit bedoel nie. Ons oorwin die bloed van die lam. Met andere woorde, ons word vervolg net soos Jesus in die kruis, maar ons is op pad in die opstanding toe, net soos Jesus. In Openbaring 13, waarby ons nou gaan kom, dan sien ons die dier het mag gekry
om oorlog te voer teen die gelowiges en hulle te oorwin. En wat hij daar bedoel is dood eenvoudig, hy kan ons doodmaak. Maar hy kan eigenlijk niks, ons is steeds versorg in Godse hand, ons is steeds vergewe, ons is steeds met hom, hy kan ons net doodmaak, is al wat hy kan doen. Hy kan niks meer doen nie. En hierdie besing hulle, hierdie is vir die gelowiges genoeg, en hulle besing die feit dat die lam wat geslag is, die oorwinning behaal het. Bloed van die lam en die boodskap, ek is nou in die middel van vers 11, en die boodskap waarvan hulle getuig het, en hulle het nie hulle lewens so lief gehad, dat hulle onwillig was om vir hom te sterwe nie. O ja, so oorwinning het ook baie te maak met volharding en openbaring. Nee. So die ouens wat oorwin, is die mense wat staan in die bloed van die lam, wat vergewe is, en wat volhard, wat aanhou tot die heel einde. Daarom, vers 12, daarom hemel en die wat daarin bly, verheug julle. Maar vir julle land en see, wacht daar ellende, omdat die duivel na julle gekom het, met groot woede en met die wete, dat hy min tyd het. Met andere woorde, wapsin speel Johannes hier. Hy praat eers met die gelowiges wat al gesterf het. Ons lees Openbaring 6, ne, dan sien ons die gelowiges wat gesterf het, en die gebede van hierdie gelowiges reik op soos 'n wierook, na Godse troon toe, ne, julle onthou daai. So hy sê eers, julle wat gesterf het, julle is op 'n goeie plek, moenie waar, en julle is finaal veilig. Julle wat nog by land is, wat nog by aarde is, julle gaan vir 'n rukkie nog onreg moet verdier. Dis het sentrale thema deur Openbaring, ons gaan 'n rukkie nog onreg moet verdier, ons gaan die leiding 'n rukkie moet verdier, maar ons kan het in oorwinning doen, omdat ons staan op die woord van die Here en oor die en op die verdienste wat Jesus vir ons aan die kruis gewen het. Nou, volgende versie belangrik, vers 13. Toe die draak sien dat hy op die aarde gegooi is, het hy die vrou agtervolg wat die seun in die wêreld gebring het. So hier draai sy fokus na die kerk toe. Dit is, jy weet, dis die Satanse mission statement. Met enige company het 'n mission statement. Die Satanse mission statement is destroy die kerk. Dit is sy doel. Oor die mense buite in die wêreld is hy nie so baie geworried nie, want hulle is mislei. Hulle is reeds mislei. Hy, jy weet, ek het 'n pel gehad toe ek jonk was, het altyd gesê, weet jy wat, as jy in 'n huis bly waar almal ongelowig is, en almal hou partytjie en almal gaan tekeer en hoer en remoer gaan tekeer, hy sê, die duivel lê op die huis van daai dak, hy lê op daai dak in bier drink, jy weet, hy is rustig, hy is nie vreselik aan die werk nie, maar hy sê, as hy kerk sien, waar mense regtig actief is, dan, daar is die duivel ook actief, hy mis nie 'n diens nie, want ons is die gevaar, hy wil die kerk vernietig, en so hy draai sy fokus, het hy draai na die vrou toe, wat die seun in die wêreld gebring het, uit wie sy bloedlyn die seun gebore is. Maar aan die vrou is twee groot arendsvlerke gegee, so dat sy na die woestyn toe, na haar plek toe kon vlieg. Met ander woorde, op 'n manier bewaar die Here nog altyd sy plek. En weer eens, die woestyn hier, beteken nie al die Christene is dat sit in die woestyn nie, dit beteken net, ons is daar waar God na ons kyk, ons is daar waar God ons versorg en ons omsien. Daar word sy die hele, hoor weer, vastgestelde tyd weg van die slang af versorg. Die slange toe stroom water, soos een rivier, uit sy bek agter die vrou het aangespoeg, so dat sy die stroom meegesleur kan word. As jy in die woestyn is, wat is baie aanloklik vir jou? Water. So die water in hierdie geval het te maak met versoeking. Die duivel versoek die kerk, wanneer dit in moeilike tye gaan, selfs soos met Jesus, ne, weer eens, jy sien, ek weet nie of Stefan dit vir julle gesê het nie, Openbaring gee vir ons eintlik baie min nuwe inligting. Dit vertel nie die evangelie op 'n beeldryke, special effects, IMAX type van manier. Hy sê met ander woorde vir hulle, hy aktiveer hulle verbeelding. Hierdie ouens ken klaar vir Jesus. Hulle ken klaar die evangelie. Maar dit is asof Johannes hulle in die IMAX sit. Doef. En hy sê vir hulle, kom ons kyk weer na die evangelie. Maar deur op 'n ongelooflike beeldryke manier. Almal soos a Lord of the Rings type van effect. Ne? Sit in die IMAX en moet nie net weet van Christus nie. Moet nie net weet dat jy gered is nie. Moet nie net weet van die evangelie nie.
immers jouself in hierdie beelde van God wat op die troon sit. Van ja, die draak is hier, maar hy is verslaan. En God verzorg ons. En uiteindelijk kom je ruiter op die wit paard. Weet, en hy, God, en hy gaan uiteindelijk gaan die draak in die vierpoel gooi. Sien hierdie goed. Die evangelies en Paulus sê dit klaar vir ons. Maar beleef dit. Moet dit niet weet nie. Beleef dit. Deurdrink jouself met hierdie verbeelding. Dat die Heere regtig op die troon is. En dat hy met ons is. En dat hy sy kerk verzorg. So as ek nou denk aan Matteus 4 weer eens, wat staan er wanneer hy die Satan vir Jesus regtig versoek? Ja, aan die einde van die 40 dae, ne, hy was in die woestijn, dan is hy susceptible vir enige ding. Jy weet, jy mag toch nog een goeie motieve had in die begin. Ek gaan nie brood eet nie, ek vast vir 40 dae, maar kyk op die 38ste dag, en as iemand vir jou broodjie wys, dan kan het taf raak. So, dis wat die duivel hier so ook doen, hy versoek die mens met dit wat vir hulle groot versoeking sal wees. En, so die stroom water is aan daarson, dan sien ons in vers 16, maar die aarde het die vrou te hulp gekom, dit het oopgegaan, en die stroom opgeslik, wat die draak uit sy bek uitgespoeg het. Met ander woorde, die Heere bewaar sy kerk, dat hulle nie versoek kan word, dat hulle nie val vir die versoeking nie. Onthoud in Matteus 24, 25, dan praat, dis eintlik die stukkie apokaliptiek wat ons in Matteus kry, ne, is Matteus 24 en 25, dan staan daar, die verleiding in daai dae sal so erg wees, dat selfs die uitverkorenes versoek sal word, weet, indien dit regtig sou moontlik wees. Met ander woord, die uitverkorenes word bewaar, maar hang die versoeking gaan selfs op hulle taf wees, dit gaan vir hulle moeilik wees. En terloops, dis waarom Petrus dit ook baie duidelik maak, en, dat een van die eienskappe wat ons moet hê, as gelovige mense, is dat ons leiding moet kan verduur. En alhoewel die Heere baie sympathie en empathie moet ons het, omdat hy self aan die kruis gehang het, en hy precies weet hoe dit voel. Dis asof, wanneer ek en jy swaar kan beleef, asof Christus weer tranen stort saam met ons, asof hy weer lei saam met ons, want hy het self die kruis aan sy eie vel beleef. Dan sien ons in vers 17, die draak was woedend oor die vrou, en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge, wat die geboeie van God nakom, en in die getuienis vasthou, wat Jesus gelewer het. Die draak het op die seestrand gaan staan. Nou, die oomblik is, as die ding soos die draak by die strand gaan staan, moet jy weet, hier kom moeilikheid, want die antieke mense was bang vir twee goed in die natuur, wel, eintlik was hulle bang vir klomp goed, hulle was baie bygelovig, maar hulle was bang vir die see, en hulle was bang vir die onderaardse dieptes. Want hulle in Numeri, daar wat Datan en die klomp ouwens, jy weet, probeer het over Mooses een harde tyd te gee, toe wat gebeur, die aarde hulle ingeslik, ne? Hulle is afgetrek in die 100 aardse dieptes toe, dit is waar die duivels en demone bly, en ook in die see, bly die duivels, en daai dae, as jy skipsvader was of matroos, dan jy nie sommer net jou skipje gevat met jou kompas, en dan gaat jy in die diep see in, hulle het so gereis, dat hulle die land altyd so kon sien, nooit te ver van die land afgegaan, he, want hulle was bang vir die see, en natuurlijk met goeie reg, ne, ek wil die see het storm so goed gehad, en dis waarom hulle geglo, die Leviathan bly daar, en as chaosmachte en so in die see. Wie kan onthou Openbaring 21? Wat sal daar nie meer wees nie? Die see? Oh, waar gaan ons vakantie hou? Ja, dit is waar, nou, is die hele dag op vakantie, ne. Ek onthou toe ek een tienergroep jare ter gehad het, toe ek dit wil verduidelik het, toe hulle het gedink, dit sak, jy weet, hoe kon ons die hemel lees onder die see? En ek wil sê, moet nie waar nie, as al sal tent in ene see wees, wat Johannes daarby bedoel is, eenvoudig, die chaosmachte sal nie meer daar wees nie. Ja, die duivel sal nie meer daar wees nie, hy is in die vierpoel, hy sal nie meer die effect op ons sê nie. So, dis nou hier waar die dier, die draak gaan staan voor die seestrand, en dan kry ons in hoofdstuk 13, die twee diere. Toe het ek een dier uit die see uitsien kom, met 10 horings, so kom ons stop sommer daar so, wat sê 10 horings nou al klaar vir ons?
Ja, is die voltooide getal, 10 is die voltooide getal, horings of Jesus kroon het altijd te maken met heerskappij, nee, so hierdie dier het ook weer uit mag, en hulle praat baie keer in theologie in hierdie hoofstuk van die onheilige drie eenheid, nee, die onheilige drie eenheid, is die draak, die dieren die see, en die dieren die aarde. So, hulle het allemaal baie mag, met andere woorde, hy lyk 'n bietjie soos die draak, nee, maar hy is nie die draak nie. Op sy horing was daar 10 Heersers kroone, so jy sien weer eens die regering, en op sy koppe is daar Gods lasterlike name. So hierdie dier het geen respect vir heiligheid nie, hy het geen respect vir God nie, hy laster teen die Here nes hy wil. Die dier wat ek gesien het, is soos 'n luiperd gelyk. 'N luiperd in apokaliptiese boeke, soos Openbaring, het te maken met sluheid, onder hulle slinks en wreed. So, as 'n luiperd altijd gebruik word, jy sien ook 'n luiperd in Daniel 7, daai vier dierlike rijke waarvan ek net nog gepraat het, een van die dierrijke soos 'n luiperd gelyk. So met ander woorde, hy het absoluut geen gewete nie, hy slinks, hy bereken, hy stel sy intelligentie in diens van evil, hy is bright, hy is baie, baie slinks en hy is wreed. Sy pote was soos die van 'n beer, dui op standvastigheid, het lyk of sy fondamente net nie geskud kan word nie, niks kan omshake nie. En sy bek soos die van 'n leeu, waarmee hy verskeer. En natuurlik weet ons 1 Petrus, vergelyk Petrus ook die duiwel met 'n leeu, nee. Die draak het sy mag, dis nou vers, in die middel van vers 2 daarso, laaste sinnetjie van vers 2 eintlik, hoofstuk 13 vers 2, die draak het sy mag, sy toren en groot gesag, aan hom gegee. Met ander woorde, hierdie dier tree op met die mag van die Satan, hy tree op met die mag van die draak. Dit het gelyk asof hy aan een van sy koppe dodelik gewond was, maar die dodelike wond het genees, en die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangeloop. Ons is nie seker wat hierdie beteken nie, die wond aan een van die koppe. Julle sal sien in hierdie hoofstuk speel Nero 'n baie belangrike rol. Jy weet, 'n sentrale rol. Domitianus is die ou wat regeer, hy het moes nou regeer van 81 tot 96, na Christus, en Openbaring is waarskynlik geskryf hier rondom 95, 94, 95, na Christus. So Domitianus is die keizer wat op die troon was, wat regeer het terwyl Openbaring geskryf is. Maar Nero was die ikoniese Christus vervolger gewees van die geskiedenis. So, julle ken die story van Nero, hy het regeer weer hier van 54 af net na Claudius, 54 tot 68. En hy het een redelike goeie begin gehad, in die 50 was al sy varkies nog op een skeidbord gewees, maar hier van die 60er jare af, toe begin hy afvoeter. Toe begin hy dink dat hy God is, en hy het gedink as 'n vreselike kunstenaar, en hy het selfs sy vriende soos Seneca, die mense wat die filosofe wat hom probeer advies gee, het hulle self van hom begin distansieer. Hy het Rome aan die brand gesteek en 'n groot gedeelte van Rome verwoes deur daai brand, en hy die Christene daarvan beskuldig dat hulle Rome aan die brand gesteek het. En het 'n volskaalse vervolging begin teen die Christene. Hy het die mense afgryslike goed gedoen. Hy het hulle in kolosseums gegooi, deur diere verskeer en wilde honde en goeters, en hy het onder andere in sy tuinpartytjies het hy van die Christene het pik gesmeer en aan die brand gesteek om lig te maak in die tuin. So hy het net, jy weet, Christus vervolging tot op 'n nuwe vlak gevat. En daarom toe Domitianus weer opstaan later in die later jare, in die einde van die eerste eeu, toe die Christene vir hulself sê, hierdie ou herinner ons aan Nero. Met ander woorde, dis 'n Nero-like persoon wat nou opstaan. Nou Nero, daar is buite Bybel historiese getuienis dat Nero op 'n stadium gewond was aan sy kop, 'n baie baie erge wond gehad het. Dat hy amper gesterf het daarvan, maar dat hy weer herstel het. So baie mense sê, dit kan waarskynlik, omdat beide Nero en Domitianus so vividly in mense se gedagtes was in die tyd van Openbaring, kan dit miskien terugverwys na Nero, om te sê, weet jy wat, in hierdie tyd, by the way, jy kan agterkom, as jy die geskiedenis baie goed ken, kan jy agterkom, die goed wat van Openbaring geskryf is, het reeds gebeur, maar dit is ook tekenend vir die res van die toekomst wat vir ons voorlee tot in Christus se tweede koms, dat hierdie type goeders wat ingelei is deur Nero en Domitianus in die vervolging van die Christene, kan jy reg deur hierdie laaste dae verwag tot in die einde. Daar sal gedurig Nero-like mense opstaan en Domitianus-like
mense opstaan. Mense moet mag. Daar is al gedurig, die draak is actief. En sy gesante is hier. Die dier wat uit die see uitkom, loof vandag hier tussen ons rond. Dit kan staan vir 'n persoon, dit kan staan vir meer as een persoon, dit kan bestaan, of dit kan dui op systeme, onderdrukkende systeme wat mense afbreek, wat korrup is, en wat hulle mag misbruik, dit kan dui op syndikate. Met ander woorde, wat Johannes eintlik vir ons wil sê deur hierdie is, as jy hierdie leiding aan jou eie vel beleef, moenie worry nie. Dit hierdie goed moet gebeur. Dis typies kenmerkend van die tyd tussen die eerste en die tweede koms van Christus. Dit vang die Here nie onkant nie. Daar's vir hulle net 'n tyd gegee. Die gesag is vir hulle gegee. Dis nie hulle eie nie. So as hierdie goed gebeur, moenie te veel moenie dit jou onkant vang nie. Dit vang God nie onkant nie. Weet, dit was nog altyd so gewees. So wanneer jy onregverdig afgedank word by jou werk of word ernstig teen jou gediskrimineer of nog erger dinge gebeur met jou. Eintlik is jy in goeie geselskap. Want hierdie is nie 'n nuwe storie nie. En maar byt vas. Jy skaar jouself in die Jesus volg, skaar jy jouself by die groep mense in die geskiedenis wat die dood in die oë gestaar het en wat lewend aan die ander kant uitgekom het. Hou vas daaraan. En die hele wêreld het verwonderd agter hom aangeloop en dan vers 4, daai verwonderd aanloop is natuurlik omdat hy herstel het. En hierdie diere met hulle mag, mense is geweldig word vir baie maklik beïndruk deur mag. Baie getalle impres ons altyd. As iemand sterk is, impres het ons altyd. As iemand groot invloed het, impres het ons altyd. En so hier, die mense, die wêreld loop verwonderd agter hierdie mense met hierdie mag aan, of hierdie sisteme, of hulle word deel daarvan. Vers 4, die mense het die draak aanbid, omdat dit hy is wat die gesag aan die dier gegee het. So jy kan sien, die dier, die see is net 'n gesant van die draak, ne? Hy staan in diens van die draak. Dat ook die dier aanbid en gesê, wie kan met die dier vergelyk word? En wie kan teen hom oorlog voer? Nou, daai is sinnetjies wat antieke mense baie keer teenoor sterk heersers gebruik. Met ander woorde, as hulle net met 'n groot triomftog in Rome inkom, die keiser en het 'n groot oorwinning behaal, dan sal hulle baie keer sê, wie kan met hierdie persoon vergelyk word? Jy weet, en wie kom teen 'n oorlog voer? Kyk hier, hy is die een wat wen. Met ander woorde, hy kom oorwinnend oor. Mense loop agter hulle aan en hulle bewonder hierdie persone of hierdie dier met al sy mag. Nou kyk nou vers 5, die taal wat hier gebruik word. Die dier is toegelaat. Jong, vir die gelowiges wat hierdie gelees het, is hierdie taal baie belangrik. Die dier is toegelaat. Ja, die realiteit is, jy kry swaar. En hulle sê, van die swaar kry van die gelowiges was soms so rof geweest, as jy volgende dag werk te kom in hierdie tyd van Domitianus, dan sommer 'n hele persentasie van jou kollegas is nie meer daar nie. Jou gelowige medewerkers. Hulle is deur Domitianus weggeneem. En of in ballingskap gegooi, of hulle is doodgemaak, of ook al. So dit is belangrik vir die gelowiges om hier te sien. Die dier is toegelaat. Die feit dat hierdie goed is gebeur, ons het nou gedink, Christus sit op die troon. Hy het opgevaar hemel toe, hy het die dood oorwin, hy het opgestaan uit die dood. Hoe maak het nog sin dat ons swaar kry? En Johannes sê, wie wat, die opgestaande Christus sit nog steeds op die troon, en daarom, wat die dier ook al doen, doen hy met toegelate mag. Beteken nie, dis Godse wil, dat hierdie goeders moet gebeur nie. Maar sê dit Genesis 3, toe ons mekaar in die paradijs uitgeëet het, laat die Here toe, dat die geskiedenis die pad loop wat hy loop. Dis 'n gebroke geskiedenis, dis 'n stikkende geskiedenis. Maar in Jesus het God begin om die geskiedenis te herstel, om dit weer heel te maak, om die wêreld weer heel te maak. En daarom is hierdie goed wat gebeur, nie die Here se wil nie, die Here se wil is genesing, die Here se wil is redding. Maar hy laat die dier toe in hierdie tyd om 'n rol te speel en om verskriklike dinge te sê en te laster om 42 maande lang gesag uit te oefen. Hierdie storie laat my net dink aan 'n storie van 'n
atheïstische professor in Nederland, een hele paar dekades geleden al, wat altijd zo zijn studenten, toe Europa nog niet helemaal seculair was, nie, wat altijd zo zijn horloge van zijn arm afgehaald, dramatisch, en gezegd: als nou God is, gee ek om 5 minuten om mij moet weerlig dood te slaan van wat ek nou sê. Jy weet, en dan wacht hy 5 minuten dramatisch, weet, stilte, in stilte wacht sy studenten, en dan na die tijd dan sê hy, sien, as nie God nie. En een dag is daar Christen ookie nou in die, en hy is toen nou baie teenwoordig van geest, en hy in die 5 minuten stilte steek sy hand op, en hy sê: Deze, did you really think that you can exhaust the patience of the eternal God in 5 minutes? En, maar net om iets te sê van, die Here is geduldig met die wereld, en die Here laat toe dat hulle hierdie goed sê. En natuurlijk deel daarvan, dit lees ons in Romeine 2 vers 4, is dat deel van die rede waarom die Here goed is vir die wereld, is om hulle tot bekering te lei, sodat hulle oë sal oopgaan. Maar goed, vir die ouens wat lei, is hierdie belangrijk om te hoor. Die dier is toegelaat om, en dan die laaste sinnetjie, of die laaste gedeelte, die laaste helft van vers 5, om 42 maanden lang, hier zijn 42 maanden weer, hier het weer in Openbaring 11 het ook gezien, 42 maanden lang gesag uit te oefen. Weer eens, dis een chunk tijd. Hierdie gaan nie vir ewig aangaan nie, die tijd is beperk. Die Here het die tijd bepaal. Ons weet nie waar het is nie. Hy weet waar het is. In ander woorde, sy lastering gaan eindig op een stadium. Hy het teen God begin laster. Hy het God sy naam en sy woonplek en die wat in die hemel bly belaster. So hierdie dier het geen einde nie, hy het geen skaamte nie. Soos Filippense 3, dan sê Paulus, wat kenmerk baie ongelovig is, en sê, hulle skaamte het hulle trots geword. Met ander woorde, dit wat hulle verkeerd doen, het hulle trots geword, en dit is precies wat hier so gebeur. Hierdie dier het, jy weet, sy lastering en sy geweldige slechte goed wat hy sê, dit is sy trots, hy het geen einde nie. Vers 7, aan hom is daar ook mag gegee om teen die gelowiges oorlog te maak en hulle te oorwin, dan om hulle dood te maak. Nee, en ek bedoel, daar is een realiteit, want die ouens mag dan vraag, okay, so hierdie mag is in die duivel gegee, maar Heng, het hy selfs die mag om ons dood te maak? En hier so sê Johannes, ja, van nou is het so, maar onthou, julle steeds veilig in Godse hand, hierdie mag is om gegee, dis net vir 'n tydjie, en hy het die mag om oorlog te maak in die gelowiges en hulle te oorwin, en hier is nie geestelike oorwinning nie, dis fysische oorwinning, hy kan hulle doodmaak, en daar gesag aan hom gegee oor elke stam, volk, taal en nasie. Met ander woorde, hy is besig om die hele wereld te mislei en te verlei. Vers 8, al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, al wie sy name nie van die skepping van die wereld af geskrywe staan in die boek van die lewe, die boek van die lam wat geslag is nie. So hierdie name wat opgeskryf is, hier is weer eens een belangrike taal, hierdie vir die gelowiges. Die name wat opgeskryf is, wat het hierdie symboliese manier van praat, wat het dit gesê vir die gelowiges, dat allemaal wat gelowig is, want nou, baie van die gelowiges het gesterf, en baie van hulle het in die geheim gesterf, baie van hulle het net verdwijn, het hulle nooit weer gesien nie. So, baie mense is regtig bang, jy weet, dat van hulle familie wat verdwijn het, is, jy weet, dat die Here hulle nie sien nie, dat hulle net weg is. En, so daarom gebruik Openbaring die hele tyd die taal van, dat die getal 144.000, elkeen is getel, moet nie worry nie, elkeen wat in my behoort, is getel, niemand gaan verlore gaan nie, niemand wat moet gered word, sal verlore gaan nie, moet nie daar worry nie, en dit is dieselfde type taal wat ons hierso kry, allemaal, wie sy name nie geskryf is in die boek van die lam wat geslag is nie, hulle sal hulle aanbid om. So hierdie taal van die name wat opgeskryf is, is een manier om te sê, julle word bewaar, moet nie bekommerd wees, julle sal nie sommer net van Godse radar af verdwijn nie, as die van die gelowiges is nie. Dis is sterk thema recht deur Openbaring. Nee. En dan sien ons vers 9, as iemand kan hoor, moet hy hierna luister,
As iemand bestem is vir gevangenskap, dan gaan hy in gevangenskap. As iemand bestem is om met 'n swaar dood te word, word hy met 'n swaar dood gemaak. Nou weet jy, hierdie is poëtiese maniere, dit is eintlik net om te sê, niks gebeur buite die Here se plan nie. Niks gebeur buite die Here se plan nie. En hier het die gelowiges volharding en geloof nodig. Volharding en geloof. Dis die ding wat ons vandag baie nodig het, en natuurlik geloof, die boek Openbaring maak baie aanspraak op mense se geloof. Want geloof gee is juist ons geloof, 'n ander naam vir geloof is Jesus verbeelding. Ons die Jesus verbeelding. Want hier het mense nodig om nie net te weet of om te glo, ja, om te weet dat Jesus daar is nie, maar weer eens, om hulle self te deurdrink met hulle Jesus imagination, dat hy regtig op die troon sit. En dan wanneer jy dit weet, dan stel het jou in staat om te volhard. Ek weet nie of julle al lang gedink het nie. Wat maak ons anders as diere? Ek bedoel, dit is nie so moeilik nie. Ek bedoel, dit is nie rocket science, daar is baie dinge wat ons anders maak, nee. Maar jy moet vir jouself vra, hoekom gebruik Johannes hierdie beeldryke taal? Hoekom vat die gees hom op hierdie verbeeldingsvlug? Want dit, ons verbeelding is die kragtigste ding wat ons in ons geloof het, om ons aan Christus te laat vashou. As ou wat 'n paar boeke geskryf het, hy is nie 'n Christen nie, hy is 'n historiese kommentator, baie bright ou Israeli, Yuval Noah Harari. Hy het 'n paar boeke geskryf, Sapiens was die heel eerste een waarvan ek in elk geval geweet het, en te Homo Deus geskryf, en die laaste eenetjie wat hy nou geskryf het, 21 Lessons for the 21st Century. Weet al van sy goed gelees, kan ek gaan sien. Ok, hy is 'n paar van ons, nee. Hy is baie gewild, hy vra die volgende, hy sê, hoekom regeer mense die wêreld? Hy vertel dit in sy heel eerste boek, Sapiens. Hoekom regeer mense die wêreld? Hy sê, ek gaan net dit mooi in Engels sê, soos hy dit sê, hy sê, because we can cooperate flexibly in large numbers. We can cooperate flexibly in large numbers. Wat het om openbaring te maak? Buiten vas, alright, ek moet nie vir julle verduidelik. So, hy sê, as jy nou ons mense kyk, dan sê, vergelyk ons moet van die diere, vat nou 'n mierkolonie, hulle het large numbers, nee, kyk, hulle is miljoene der miljoene mieren, nee, maar hulle is nie flexible, met ander woorde, hulle verander nie die werkswijze nie, hulle het nie die intelligentie nie, die mierkoningin sê nie op 'n stadium, kom ons begin een revolusie en ons verander die hele sociale structuur van hierdie miershoop, jy weet, hulle doen dit nie, hulle gaan op dieselfde manier aan, so hulle is nie flexible nie, maar hulle het baie getalle. Dan sê hy, vat in die ander kant chimpansees, hulle is amper so intelligent, of hulle is die meest intelligente dier, hulle is die naaste aan ons, hulle DNA's is, hulle het, weet, is de haar breedte van ons en af. So hy sê, vat chimpansees, hy sê, hulle het klein troppies waarin hulle leef, van so 10 tot 15. Hulle is flexibel, hulle het 'n sosiale struktuur, hulle het, daar is politiek, hulle kan handel dryf, jy weet, met kos en goeders, hulle taal, hulle kan kommunikeer met mekaar en so. Hy sê, maar hulle is nie, hulle is flexibel, maar jy kan nie in groot syfers, hulle laat saamwerk nie, jy kan nie loftes volmaak vol chimpansees nie, en hoop jy kan iets met hulle reg kry nie. Nee, dit gaan chimpansee chaos wees. Hy sê, maar wat die mens anders maak, is hy sê dat ons die vermoë het, om in groot getalle te kan saamwerk, maar hy sê, hoe doen ons dit? Hy sê, hier sou ons dit doen. Hy sê, diere het net, hulle leef net in die materiële wêreld. So al wat hulle sien is materie. En so hulle kan nie buiten die materiële wêreld reg dink en beweeg nie. Maar hy sê die mens het hierdie incredible vermoë. Die mens leef in twee realiteite. 'n Onderste realiteit en 'n boonste realiteit. En die boonste realiteit sê hy, die mens het die vermoë om fiktiewe verhale te kan skep, om dinge te kan imagine, om dinge te kan verbeel, wat vir hulle betekenis gee aan die materiële. Met ander woorde, vat byvoorbeeld nou, en dit maak het ons op, jy weet, dat ons kan saamwerk. Vat byvoorbeeld, hy sê die beste story wat ons geskep het, nou hy maak een fout, denk ek, hy sê godsdienst is deel van die fiktieve stories wat ons skep. En my antwoord aan hom is, hoekom, denk jy, het ons die vermoë om dit te skep? Maar hy sê die sterkste story, fiktieve verhaal wat ons geskep het, is die finansiële ene. Hy sê ons allemaal glo in currency. Dink 'n bietjie daaraan. Hierdie stukkie papier is nie R100 werd nie. Ek praat van die papier in die ink wat hier gedruk is. Dit is nie R100 werd nie. Wat maak dit R100 werd?
wat almal van ons wat hier sit, glo, ons glo mentally, dat as ek hierdie stukkie ding vir iemand gee môre, kan ek 100 rand se waarde uit hom uitkry. Met ander woorde, dis wat maak dat ons saamwerk, dis waarom ons ekonomies kan saamwerk, want ons almal het die vermoë om goeders te kan verbeel, om ander magte te kan verbeel, so dis waarom hy sê mense regeer. Nou dink 'n bietjie hoe significant dit is vir ons as gelowiges. Ons vermoë om te kan verbeel is wat vir ons die is wat vir ons die vermoë gee om te kan glo in iemand wat ons nie kan sien nie. Dis daai gedeelte wat ons die vermoë gee om hoër realiteite te kan raak sien. Nou ek gee net so 'n bietjie veel interessante agtergrond om te sê dis as jy dit verstaan Openbaring is by uitnemendheid die boek wat aanspraak maak op die verbeelding van mense. Jy sien dit gedurig by Paulus in Efesiërs, byvoorbeeld in Efesiërs 1. Hy skryf aan Efese, dis een van die 7 gemeentes van Openbaring, né? So hy sê vir hulle hier van vers 18 af, hy sê ek wens dat God julle geestesoë, mag God julle geestesoë so verhelder dat julle sal verstaan wat sy geweldige hoop sy roeping inhou. So hy skryf aan ouens wat swaar kry nou hier, né? Wat se dis nou meer in tyd van Nero natuurlijk. Wat se geweldige rykdom daar is in die erfenis, wat hulle in Christus het, en hoe geweldig groot sy krag is, wat in hulle werk. Nou, hoekom haal ek dit aan met openbaring? Want die ouens in Efese ken reeds die Here. Hulle ken klaar vir die, maar dis asof Paulus sê, ja, ek weet julle ken Christus, ek weet julle dien, maar ek wens jy verbeelding kan oopgaan, ek wens die Gees kan jou die realiteit hiervan in 'n volkleur IMAX movie sit, so dat jy nie anders kan as om jou te laat insuig deur hierdie geweldige realiteit van God nie. So vriende, ons verbeelding is incredibly belangrik vir ons geloof. Ons geloof, ons kan nie glo sonder verbeelding nie. En daarom moet ons dinge doen met ons kinders, om hulle verbeelding te stimuleer van kleins af. As die verbeeldinglose kind groot maak, wat net die feite volg, ek hoop hy gaan glo. Ons het verbeelding nodig om te kan glo. En so dit is waarop Johannes aanspraak maak. So hy het hierdie geweldige beeldryke taal. En dit help ons. Hy sê as ons verbeelding kan aktiveer. Kyk as jy ding net weet. Mense sê as jy kennis het, dan verander dit jou lewe. Nee, is nie noodwendig so nie. Het jy al baie keer gewonder, hoekom weet jy seker goed, maar jy hoekom ken jy sekere Bybelse realiteit, maar het verander nie regtig jou lewe op sekere areas van waar jy beweeg elke dag nie? Ons kan iets weet, maar iets wat jy weet kan jy wegbeer in 'n laaikie iewers in jou kop, en jy kan dit uithaal wanneer jy wil, maar jy weet dit maar net. Die vraag is, kan jy dit verbeel? Kan jy jouself in die wêreld indink? Word jy deur die eie verbeelding wat die Gees jou gee, word jy ingesuig in hierdie wêreld van Johannes, in hierdie realiteit dat God op die troon is, dat hy regeer. Want as nou Paulus sê bietjie dieselfde in Efese, net so eentjie verder in hoofstuk 3, dan sê hy nou hierdie is key. Hy sê mag julle saam met al die gelowiges besef hoe ver en wyd en hoog en diep die liefde van Christus strek. Wat het jy daarvoor nodig? Verbeelding. Besef jy hoe grensloos God se liefde is? As jy dit verstaan, en dan kan jy ingesuig word in die wêreld van Openbaring. Laat die Gees toe. Openbaring sê nie vir jou, hy gee nie vir jou nuwe inligting nie. Hy gee vir jou nuwe ervaring. Hy sê word deurdrenk. Laat jou gedagtes, jou kop, jou hart, jou siel, jou emosies, laat dit deurdrenk word met hierdie ongelooflike beelde. En laat dit vir jou reël word. OK. Ons het nog net 'n kwartier oor, so ek moet begin klaarmaak. Kom ons kyk na vers 11. Toe het ek 'n ander dier gesien wat uit die aarde uitgekom het. So die een dier kom uit die see uit, dis die chaos magte, die onderaardse dieptes. Dis die plek van die Sheol of Gehenna, né, as die Griekse woord, die Arameese woord wat eintlik vir Grieks word in Matteus of in die drie in Matteus, Markus en Lukas wat verwys na die hel. Dis waar die demone bly. Daar in Caesarea Philippi, ek weet nie of julle onthou nie, Jesus sê daar vir sy disippels, wat sê hy vir sy disippels daar? Caesarea, daar is net een plek, in Matteus 1 en Markus, wat hulle in Caesarea Philippi kom, Matteus 16 en Markus 8. Dis daar wat Petrus wat doen? Hallo, Bybel, dikboek, jy mag lees.
Dis daar waar hy sy belydenis, sy groot belydenis gee. Hy is die Christus, die seer van levende God. En dan sê Jesus, die poorte van die hel, van die doderyk, sal nie seef hier nie. Hoekom sê dit daar? Want in Caesarea Philippi was daar, hulle staan daar op 'n heidense shrine, waar daar klomp tempels staan van gode en goeders, maar daar is ook 'n grot, wat aan die God Pan gewy is. En daai grot het 'n fontein wat so diep is, dat die historikus Josephus sê vir ons, hy het dit met 'n toukie en 'n sinker, try meet, hulle kon nie, so diep was dit. En toe het hulle later gesê, daai fontein het nie 'n bodem nie, dis die poort van die doderyk. Met ander woorde, die demone kom daardeur, hulle kom daardeur, kom hulle na boontoe. So die onderaardse dieptes, is net soos die see, is tekenend van die chaosmagte, van die demoniese wêreld, van die onderwêreld, dis die, dis wat daar gebeur. So as daar 'n dier is, wat uit die aarde uitkom, dan moet jy weet, oei, hierdie ou, hy is ook nie lekker nie, hy is so 'n bietjie besete. Nee. So het ek 'n ander dier gesien, wat uit die aarde uitkom, hy het twee horings gehad, soos 'n lamsin, maar het soos 'n draak gepraat. Wow, hierdie is baie interessant. So hy het die 10 horings gehad, soos die ander nie, of 7 horings met 10 Jesus krone nie, hy het 2 horings gehad, hy lyk soos die lam, maar hy praat soos die draak, so waarop dui dit dadelik vir jou? Ja, dit is anti-christelik, nee, dit is christelike misleiding, dit is geestelike misleiding, met ander woorde, hierdie gaan oor godsdienstige misleiding, dit gaan oor, jy gaan mense kry wat die aanskyn het van God, of van die lam, van Christus, wat in sy naam seker goeder sê. Nou, want hulle openbaring 2 en 3, praat Johannes van die Nicolaïte, nou ek sê nie, hulle was, jy weet, hulle praat soos die draak nie, maar die Nicolaïte gedoen het is, hulle het in Christus geglo het, hulle gesê, maar as Domitianus, as die hele spul mense voor Domitianus moes buig, en die Christen het nie gebuig nie, daar by die altare in Efese, dat die Nicolaïte gesê, man, buig net so vinnig man, maak net so, jy weet, en vra net na die tyd om vergifnis. En dis waarom openbaring 2 sê Johannes vir Efese, maar ten minste verafskei julle wat die Nicolaïte doen. So, ek weet nie, miskien was die Nicolaïte dalk deel van hierdie spul ouens gewees, ons weet nie regtig nie, maar die punt is, hy praat hier oor mense wat die skyn van die lam het, wat godsdienstige krag uitstraal, maar hulle praat soos die draak, hulle wil, was het my, excuse toch, hulle praat soos die draak. Nou, wat sê Jesus in Matteus 15, wat die hart van vallers loopie, mond van oor. So dit wat die draak praat, dit wat iemand praat of iets praat, dit kom uit sy of haar hart uit. Dit is hoe die antieke mens gedink het. Nou vandag werk ons bietjie anders, ons kan praat oor wat ons nie regtig bedoel nie. Maar, so met ander woorde, hierdie persoon lyk soos die lam, maar hy praat soos die draak, sy hart behoort eintlik aan die draak. Vers 12, hy oefen al die gesag van die eerste dier namens hom uit. So hy is ook in diens van die dier, wat in diens is van die draak. Hy maak die aarde en die bewoners daarvan, hy maak dat, die aarde en die bewoners daarvan die eerste dier aanbid. Die een, waarvan die dodelike wond genees is. So hy kan hier verwys, weer eens, na Domitianus, hy kan verwys na Nero, het maak hier erg saak nie, hy kan verwys na enige ander machtige aanbidder, waarop aanspraak maak, dat hy God is, want waarom was Domitianus iemand, wat godsdienstige skyn het, maar hy praat soos die draak. Hy maak mense dood, sy hart behoort in die Satan, maar hy daarop aangedring het mense hom wat noem? God, ne, Here en God. Trouwens die frases wat jy kry in openbaring 5, waar die lam aanbid, jy alleen, Here, is die getroue heerser, die Here en God. Daai frase het Domitianus op aanspraak gemaakt, moes mense eens hom gebruik. So, dit kan ook verwys natuurlijk na enige soort van ander anti-christelike mag, dwaaleraars, wat die skyn van Christus het, maar wat doen wat hulle wil. En dan sien jy in vers 13, hy doen groot tekens en wonders. So dat, nou Johannes noem het net tekens, ne, Semaia. So dat selfs vuur van die hemel af op aarde laat kom vir die mense om te sien. Dis waarom Jesus nie baie excited is oor wonderwerke nie. Hy doen baie wonderwerke, maar sy wonderwerke gaan oor sy eie identiteit. Dit wys altyd terug na hom toe. Jesus sê in Matteus 11, dan sê Jesus het die dorpe waar die meeste van sy wonderwerke gedoen het, begin veroordeel, omdat hulle nie om geglo het nie.
In Lukas 16, dan krijg ons dieselfde idee, dan sê die ouwe in die helse, die rijkman, dan sê hy, hoorie, waar ken jy my broers nog goed? En dan sê hy van, nee, hulle het Moses en die profete. As hulle dit nie geloof nie, sal hulle nie geloof nie, selfs al staan iemand uit die doodheid op. So Jesus sê wonders, ons moet nie denk, as die hele wereld van wonderwerke is, allemaal gaan noodwendig, jy het geloof nie, hulle gaan verkeerde redes achter mense aanloop, in Johannes 2, dan krijg je die interessante stukje waar Jesus een klomp wonderwerke doen, en dan staan daar een klomp mense tot geloof in hom gekom, maar hy het nie in hulle geglo nie. Die Afrikaanse vertaling sê, hy het hom nie op hulle verlaat nie, want hy het geweet hoe mense is. Met andere wonderwerke is nie noodwendig iets, wonderwerke wys altyd na God toe, het wys altyd na wie Jesus is, baie pertinent. So hierdie dier kon doen wat Jesus doen, as hy een dwaalleraar wil wees, dan moet hy kan doen wat Jesus doen, of tenminste, hy moet mense kan oortuig daarvan. Die volgende sinnetjie dan in vers 14, hy sê die bewoners van die aarde ook aan, om een beeld op te rig, vir die dier, wat die litteken van die slagmes het, en wat weer levend geword het. Aan hom is daar ook mag gegee, om asem in die dierse beeld te blaas, so dat die beeld kan praat, en allemaal laat doodmaak, wat nie die beeld aanbid. En nou hierdie deel waarskynlik baie te maak, moet doen met Johannes, sy eie beeld, waarvoor hulle moes buig. En weer eens, dit verwys natuurlijk ook terug na Daniel toe, want hulle van Daniel, en sy drie vriende wat voor die beeld moes bid, en hulle het gesê, nee, ons sal liever na die warm plekje toe gaan, dit is nou nie die Nieuwe Testamentiese warm plekje, dit is die Oude Testamentiese warm plekje, dit is regtig 'n warm plek. Dit is vier oond, nee. Vers 16, hy verplig al die mense, klein en groot, ryk, arm, vrys en slawe, om 'n merk op hulle regterhand of op hulle voorkop te dra, en laat niemand toe om te koop of te verkoop nie, behalwe die mense wat die merk het. Die merk is die naam van die dier of die getal van sy naam. Nou hier is belangrijk, mense wat nie voor Domitianus gebid het nie, sy mag is beperk, hulle kon nie koop of verkoop nie, dis kom hier daar vier perreruiters kry in openbaring 6, die swart perd, dis die perd van tekort, van hongersnood, die skaal word die goeders geweeg, jy weet, baie min gars en soan, maar aan die ander kant die olijfolie en die wijn vloei by die rijkes, maar die arms word onderdruk. So hierdie ouens se mag is beperk, en natuurlijk, in openbaring 7, en tenminste op twee ander plekke in openbaring, word daar baie keer gepraat, die getal 144.000 bijvoorbeeld, is die mense wat gemerk word, waar? Op hulle voorkop, dat hulle aan wie behoort? Aan God behoort. Nee? Die merk van God, mense waffel altyd oor die merk van die dier. Wie wat, die merk van God is baie meer prominent in die Bybel as die merk van die dier. En, nou dit kom natuurlijk van die Oude Testament af, Deuteronomium 6, en die Heere vir die volk gesê, hoor Israel, die Heere is die enigste God, jy moet die Heere jou God lief met hart, siel en verstand en al jou kracht, en dan staan daar, jy moet hierdie dinge by jou kinders inskerp, by die huis en op die pad, as jy slaap en jy opstaan, en jy moet het aan hulle voorkoppe vastbind en hulle rechter aan hulle vastmaak, en om daarin rede die Joodse mense, die Joodse mans, en vooral die rabbies, het so een ding op hulle voorkop gehad, wat die Shema gedeelte van Deuteronomium 6, is in die kleine rolletjie is daar binnenin, en dat hulle een gebedsband om die rechterhand gemaakt. En dit is wel een soort van tekenend daarvan, dat hulle dra die merk van God, met andere woorde, hulle denken, hulle behoort aan God, dier hulle denken en hulle handelinge. So hier is die mense wat God sy merk dra. Ek en jy dra die Here sy merk. As ons dink soos God, en ons handelinge behoort aan God, dan behoort ons aan die Here. Nou hier is die omgekeerde. Die mense hier word gemerk aan hulle voorkop en op rechterhand, want hulle behoort aan die dier. En dit beteken nie, daar is rechtig met merke wat op hulle gesit word, dit beteken dood eenvoudig, hulle behoort aan die Satan, hoe weet jy dit? Of hulle behoort aan hierdie dier, hoe weet jy dit? Want hulle dink soos hy, hulle praat soos hy, en hulle doen soos hy. So hulle dra die merk, hulle hele lewe is as het ware met antwoorde die merk van die dier wat hulle op hulle dra. En dan sê vers 18, hier is wysheid nodig, Wie verstand het, kan die getal van die dier ontcijfer, want dit is een mense getal. Nou, dit sê klaar vir jou, met hem hier verwijs, terug na mens. Sy getal is 666. Nou, daar is die laatste paar jare baie interessante goeders ontdek, archeologisch, as het kom by die wat volgens my inlichting gee oor die merk van die dier. Nou, maar ek moet natuurlijk nou sê, die interessante ding is,
in die dan die eerste eeuw was daar een spel wat recht in die antieke wereld gespeeld is. Onder die Grieken, die Joden en die Romeine, baie van die antieke mensen het die game gespeeld. Hulle het genoem gematria. En wat je met gematria doen is, beide in Hebreeuws en Aramees, en in Grieks, en in Latijn, het die mense van die letters van die alfabet, het hulle getalle waardes aangekoppel. Die Joden het het net met die consonanten gedoen. Hulle het hulle vokale uitgesprek, maar hulle het nie neergeskryf nie. So elke letter van die Latijnse of Griekse of Hebreeuwse alfabet het een getalle waarde gehad. En dan sal hy die frase herhaal. Hulle sal bijvoorbeeld sê, hier is wijsheid nodig, wie verstand het kan hier die getal ontcijfer. Wat hulle die frase ek hier gebruik. Want hulle gesê, 493. En dan moet jy gaan uitfigur, oog het, van wie word hier gepraat? Dan moet jy nou allerhande, dis baie soos mastermind. Nee, wie vind onthou mastermind? So jy moet sien uitfigur, oké, okay, by way of elimination, as ek hierdie getalletjes optel, mag het miskien dat verwijs na Keizer Tiberius? Nee, sy naam er nie op nie. Nie in Latijn nie, nie in Grieks nie, ook nie in Hebreeuws nie. Okay, so dit werk nie. Miskien is het dan Pontius Pilatus, wat hier by ons gouverneur is. Kom maar kyk gou, Pilatus. Nee, en sy naam werk ook nie. En so het hulle aangegaan. Nou wat interessant is, as jy in Latijn, was daar in die westerse kerk, is daar munte ontdek, wat Keizer Nero laat druk het. Waarop gestaan het in Latijn, Neron, Keizer, Filiae, Divini, Augusti. Met andere woorde, Nero, die keizer, seun van die goddelike Augustus. Dis wat het beteken. Nou hoor baie mooi. Nou as jy in Latijn die letterkies optel, dan kom het uit by 666. Maar wat nou interessanter nog as dit is, nou ek weet nie of jy die vak tekstkritiek so 'n bietjie ken nie, maar kyk, ek en Stefan lag altyd as mense praat van, wat sê die Grieks? Want daar is nie die Grieks nie, daar is die Grieks, maar daar is amper 6000 Griekse manuskripte, en hulle is baie, baie na aan mekaar, hulle sê omtrent 100% dieselfde ding, maar daar is klein verskilletjie somtijds, en wanneer jy manuskripte het wat verskil met mekaar, dan gaan kyk jy altyd na die heel oudste manuskript wat jy het, want dit beteken, hoe ouder hy is, hoe minder het mense aan die ding getorring, ne? Nou in die oosterse kerk het hulle manuskripte ontdek, wat in die tekst van Openbaring staan daar die merk van die diere 616. So dit is een baie ou manuskript en dit is een baie gesagvolle manuskript. So ons moet hom ernstig neem. En toe het ons begin wonder, maar hoe werk dit? En toe kom hulle in die oosterse omgeving, kom hulle af, toe kry hulle munte, ook van wat Nero gedruk het. Ook in Latijn is al opgeskryf, maar hoor nou hoe verskil hy. Hy sê nie neuron, met andere woorde, sy keis. Wat is die Afrikaans woord vir keis in Afrikaans? Is hy weer? Nee, excuus, die taal, die keis waarin die woord is. Toe maar, ach, maak nie saak. Is hy weer? Ja, dis iets van dit, maar nie heeltemal van dit. Maar dankie dat jy samenspeel. Soos Robin Williams sê, ding ding, thanks for playing. So, die naamval, excuse, dis wat ek wil sê, die naamval waar die woord plaas vind. In die westerse kerk sê die munt Neron, Keizer Divini, Fili Divini Augusti. In die oosterse munt wat hulle ontdek, munte, staan daar net Nero, sonder die een, en dan die selle, Keizer Fili Divini Augusti. As jy daai optel, dan is het 616. So ons is baie, met andere woorde, ook in die oosterlijke kerk, verwijs daai na Nero. So ons is redelijk oortuig, dat hierdie merk van die dier verwijs na Nero. So as hierdie dieren nou uit die aarde uitkom, wat beteken dit nou? Dit beteken dood eenvoudig, dat is ek en jy vandag hierdie goeders beleef, wat ons beleef, of wat ons hiervan lees, dat mense hulle mag misbruik, dat hulle godsdienstige taal gebruik, maar hulle praat soos die draak, hulle doen soos die draak, hulle praat van God, maar hulle doen net wat hulle wil. Dan moet jy onthou, dit was nie die eerste keer nie. Daar was iemand al voor het gewees. Iemand met die naam van Nero, iemand wat graag aanbid wil word, wat allerhande geestelike taal gebruik het oor homself, wat homself as God voorgedoen het, wat sy mag misbruik het. Dit is niks niets nie. En daarom sal het nie snaaks wees, dat Nero-like figure, dierlijke figure, dier die geskiedenis nou ook sal opstaan, en dat hulle hierdie mag sal toon, en dat dit groot deel van die wereld op sleeptouw geneem gaan word, hierdie mense se mag, en alles wat daarmee saam gaan nie.
So wanneer die goed gebeur, moet nie moedeloos raak nie. Dis nie die eerste keer nie. Dit het gebeur in die geskiedenis, en het sal weer gebeur voordat Jesus terugkom. So verwag dit. So hy skets, Johannes skets met ander woorde, deur die geweldige vindingryke, beeldryke wêreld wat hy vir hulle skep, sê hy vir hulle word opgeneem hierin, en uiteindelik, nou ek wil, ons het eintlik hoofstuk 12 en 13, het ons eintlik grotendeels gefokus op die simboliek achter die evil magte en die goeders, nee. Maar as jy nou verder gaan, hier van hoofstuk 17 af, al hoofstuk 19, waar die ruiter op die wit paard verskyn, en die kom ons oorwinnaar, en die openbaring 21 en 22 vind plaas, en die nuwe Jerusalem daal die hemel uit neer, dan sê as die ware vir hierdie gelowiges, dis waar julle gaan eindig, dis waar die geskiedenis gaan eindig, deurdrenk julle self met hierdie verbeelding, dat die Here gaan julle lewens niet maak, dat hy gaan by julle wees, vir altyd en vir ewig, soos wat hy beloof het in die Ou Testament en in die Nuwe Testament, die Here is met julle. Dis hy wat by julle is. Ek wil miskien net om af te sluit, hierdie gedeelte in Openbaring 1, ek weet nie hoekom as ek vanaand so baie op Openbaring 1 nie, maar dis miskien omdat die mees fundamentele gedeelte van die boek is, daar waar ons dan visioen van die Here sien, want ek bedoel, ek wil nou nie, ons moet die dier eindig vanavond, nie, so om iets positief sê, nee, ek bedoel, is dit nie so nie, so kom ons lees daar so by vers 12 van hoofstuk 1, ek weet Stefan het nou hierdie met julle gedoen, maar ek wil eigenlijk net vir die story vertel aan die hand hiervan, kom ons skiep dit, want Stefan het dit gedoen, kom ons gaan net na vers 17 toe. Toe ek kom sien, het ek by sy voete neergeval. So Johannes kyk nou na Jesus, sy oë wat gloei, jy weet, haar het al die wysheid, sy oë sien alles raak, hy sien die ongeregtigheid, hy sien die leiding, uit sy mond is soos die gedruis van 'n groot watermassa. Hy is, hier is die Here wat met ons is, hy is tussen die staanlampe, hy beweeg tussen ons rond, hy is regtig, regtig met ons. En dan staan in vers 17, toe ek kom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê, soos iemand wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees, dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood, ek kyk en kyk, ek leef tot in alle ewigheid en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Nou, ek wil net so ietsie sê oor hy, moenie bang wees, want ek wil as jy hierdie visioen van God, van Jesus, vergelyk baie met Jesaja 6, ne, waar Jesaja die visioen sien van die Here in die tempel, behalwe die vlerke is nou nie hierby nie, wel, dit is die vlerke van die seraf, maar die geweld, die son wat op sy helderse steen, wat op sy helderse skyn, sy stem wat soos 'n watermassa drys en so, en dan as jy hom sien, dan val Johannes dood neer, hy is bang, en dan sê die Here vir hom, moet nie bang wees, dit is ek. En ek onthou, toe ek klein was, ek was 3 jaar oud gewees, toe ons pas in Johannesburg aangekom, ek is in Welwel gebore, en ek was natuurlijk voor die tyd heeltemal te klein om in my eerste 2 verjaarsdae of my eerste 2 jaar van lewe regtig Kersfees te onthou. En toe ons in Johannesburg aankom, al wat ek geweet het is daar Desember gaan ons Kersfees hê en ek gaan vir Vader Kersfees ontmoet. En ek was baie excited, want al wat ek gehoor het is hy deel geskenke uit. Nou ons Vader Kersfees het nie met 'n slee gekom, hy het met 'n vuurpyl gekom. En maar wat ek nie geweet het nie is dat die spesifieke dag my pa sou Vader Kersfees wees. Jy weet, hy so die suit aantrek en die baard opsit, jy weet, maar ek het, hy het vir ons as 'n verrassing gehou, ek het glad nie geweet nie, maar ek het net so uitgesien daarna om Vader Kersfees te sien, en uiteindelik toe ek in die kamer inkom, my ma vat my aan die hand in, en ek sien, toe skrik ek my dood, en ek begin huil, en ek dink, nee, ek wil nie na by hierdie rooi ding kom nie, en my pa het gelukkig gesien, en hy kom tel my op, en ek skop en skree, maar hy sit my so op my knie, en hy vat sy baard so weg, dat ek sy gesig sien, en sê, hey, Rudolf, dis ek, bang wees nie. Dit is amper wat Jesus hier so doen in hoofstuk 1. Hy sê vir Johannes, hey, moet nie worry nie, ek weet is 'n bietjie intimidating, maar dis ek wat by jou is, dis ek wat die pad saam met julle stap, dis ek wat julle leiding raak sien, dis ek wat julle styf vasthou, wat die 7 gemeentes, die 7 sterre van die 7 gemeentes in my hand vasthou, dis ek wat is nie gemeentes beweeg, ek is hier. Moenie geïntimideer wees deur die evil wat jy sien nie, moenie geïntimideer wees deur die draak nie, deur die diere die see of die diere die aarde nie.
is ek wat met jou is. En ek hou jou in my hand. Wat jy nodig het, is geloof en volharding. En jy sal okay wees. En dis die boodskap wat die Here vir ons gee. So ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed. En as daar enigiemand is wat daarna vraag het of comments wil maak, julle is meer as welkom. Ek is jammer, ek is net 'n bietjie oor die tyd gegaan, so ek gaan my eers net afsluit. Maar enigiemand wat wat wil vraag daarna is baie welkom. En die wat moet gaan, is welkom om te gaan. Alraai. Dus kom ons bid saam. Lewende Here, dankie dat ons weet dat U hier is. Dat U tussen die goue staallampe staan. Dankie Here dat U ons vashou. Dankie dat dit U is wat vir ons sê, moenie bang wees nie. Ek is met jou. Ek is hier. Ook in jou swaarkry, in jou lyding en in my kruisdood voel ek wat jy voel. Ek beleef wat jy beleef. Ek staal langs jou. Ek hou jou hand vas en ek lei jou in die opstanding toe. Ek byt vas. Glo en volhard. Here, ons vat daai woorde vanaand. So maak het ons eie. Ek weet nie of jy dalk vanaand mense is wat deur ongelooflike swaar kry gaan nie. Maar Here, mag hierdie boek, mag die boodskap van Openbaring vir hulle vanaand bemoedig en vertroos. Dat die geskiedenis van ons onkant, want ons ken nie die geskiedenis nie. Ons weet nie wat gaan môre gebeur nie, maar U weet. En U word nie onkant gevang deur enige ding wat in ons land gebeur nie, wat in die wêreld gebeur nie. U is die een wat die boekrol vashou in die regterhand. Ons volg U graag. Ons stap graag waar U stap. Ons wil graag praat soos U praat. Here, gee vir ons U hart. Asseblief. Ons bid dit in Jesus naam. En almal antwoord saam met my. Amen.